Goeiemôre, ek is Anton Jenes, bestuurende redakteur van Jenes Taal. Ons besigheid is gestig in 1968, die derde generatie van eienaarskap. En ons vervaardig hoofsaaklik plaatmetaalprodukte wat ons dan aflewer reg oor die land. Die produkreeks bestaan hoofsaaklik uit dakprodukte, plafondprodukte en reënwaterpoeder. Ons maak gebruik van Employment Solutions om ons verpakking te doen. Die noodzakelijkheid het hoofsaaklik bestaan as gevolg van die feit dat het 'n hoë volume behoefte in ons organisasie is, wat oor 'n kort periode van tyd moet plaasvind, en wat sou beteken dat ons groot hoeveelheid addisionele werkers sou moet aanstel om hierdie spesifieke funksie te verrig in die maatskappy. Ons het te hore gekom van Employment Solutions met die dienste wat hulle bied in die industrie. En na deeglike ondersoek het ons besluit om van hulle dienste gebruik te maak, wat ons nou al reeds vir so wat 12 jaar, min of meer, wat ons van hulle dienste gebruik maak. En ons is baie tevrede. Die omsettydperk van goedere wat versend word na hulle fasiliteit toe en wat terugkom na ons toe, is van so aard dat ons dit self waarschijnlijk nie vinniger sal kan doen.